we together again. Just praising the Lord, we together again. He wanna go, something good is going to happen. Something good is in store, we together again. Just praising the Lord, we together again. Just praising the Lord. Kom ons maak sy naam groot en sing om lof toe. Halleluja. I will give him glory. Ooh, I will give him praises. I will shine his light. Glory.
wonder of Jaco my kan uithelp, solank net die videoklip reg kry. Ek wil my inleiding bietjie anders begin vanaand. Wat beweeg jou? Wat beweeg my? Is my opskrif. En u het dit dalk gesien, maar dit was my net te oulik, te kosbaar in die woord of in die woorde van hierdie jong meisie. En ek het dit in hierdie week gekry en dit het my eintlik so geseën. En ek wil dit graag hê jy moet daarna kyk en dan sal ek verder met u praat. Baie dankie Jaco. OK, jy kan maar begin. Ek lees eers dan kan ek sê. Eers toe die Bybel gesê. Julle mag nie verlaat plek nie. Julle mag nie op my raas nie, julle mag nie op my skree nie, julle mag nie my pakkie nie. En toe sê ons Liewe God is ons papa. En toe sê hulle vir jou, jy mag nie my pak geen nie. Ek het sla. Ok, en wat het God in jou hart gesê? Hy het vir my gesê, jylle mag nie op my skree nie, jylle mag nie my pak geen nie, mag nie een laadplek nie. Maar hy het vir ons gesê, ons moet een laadplek in jou pakje as jy nie luister nie. Nee, maar dit is wat in die Bybel staan. Nou wat gaan ons nou doen? Hoe gaan ons nou vir jou pak gee? Maar as ek stelte sê net vir my, moet nie steltjes nie, moet nie op my skree nie. Ok, maar ons moet pak gee, want anders gaan jy nie weer luister nie. Ek kan. Ek het een slo wat ek vir jou gelees het. Ek weet nie, wil ek al soen? Of het jy vandag geen nie? Wat vir my so oulik was, laat sy die gesag van God ken, en die gesag van die woord ken. Al het sy dit haar eie gemaak, maar sy het die gesag van God geken. En ons lewe in 'n tyd, waar ons moet staan in die gesag van die woord, en die gesag van God, om ons reinheid te bewaar teen hierdie wêreld. As ons dit glo of nie, sê die hoofprofeet van hierdie gemeente, Jesus kom. En ons moet gereed wees. En soms al wat ons het en soos wat ons gehoor het, is die woorde van God om mee vast te hou. Die woorde van God om ons deur hierdie week te dra, dat ons net dit kan maak. Maar die Here sê, wanneer jy jou vertroue in my stel, sal ek jou nooit teleerstel nie. Want die God van gister, vandag en môre is dieselfde God. En hy is getrou en waaragtig. En hy is 'n waarmaker van sy woord. Sien, die saligheid wat God vir ons gegee het, is verniet. Maar disipelskap is baie duur. En sien, saligheid is vir almal, en dit as ek vir u moet vra, wat is die bekendste vers in die hele Bybel, sal u vir my sê, Johannes 3 vers 16. Dan vind ons in hierdie gedeelte, praat daar ook, maar ons moet 'n keuse maak, vrywillige keuse maak, want die woord eindig in daai vers en sê, die ewige lewe kan hê. Want as ons kies, as ons bereidwilligheid het, en bereid is om die Here te volg, die saligheid te aanvaar, gaan dit ons iets kos. Dit is nie goedkoop nie. Die Here sê, as jy my wil volg, moet jy my kruis opneem en agter my aanstap. Maar dit gaan beteken dat ek versekere goed in my lewe prys moet gee. En ek wil u vat na die boek van Konings toe, in 2 Konings hoofstuk 7. Konings word gesien as 'n geskiedkundige boek, waar ons leer hoe God met Israel handel, en waar ons leer oor hoe God se gesindheid en sy hart is teenoor die mens. En hier gebeur iets interessants. Israel is in nood. Daar is 'n hongersnood in die land. As u die volgende hoofstuk net so opskrif gou lees, as u net so vinnig blaai na hoofstuk 8 toe, sal u sien dat hierdie hongersnood ten minste vir 7 jaar in die land is of in die land was. Hier wys die Here iets. En ons moderator is lief, as ek nou sê ons moderator, pastoor Anton van Deventer, is lief om dit te sê. God vat nie die storms in ons lewens weg nie. Maar hy help ons
deur die storms. En God voorsien vir Israelie. En ons sal dit sien. Op maniere wat hulle nie gedink het nie, deur mense wat ons nooit sou gekies het nie. Elisa is die profeet op daai stadium, en hy spreek met die koning van Israel, en hy sê, in kort in hierdie woorde, hy sê, God sal voorsien. En nie lang van hier af nie, sal hierdie woorde in vervulling kom. En ek lees vir u van vers 3 af, oor hierdie vier melaatse manne. En daar was vier melaatse manne by die ingang van die poort. Hulle het die een vir die ander gesê, wat bly ons hier, totdat ons sterwe. As ons sê, laat ons in die stad ingaan, aangesien daar al hongersnood in die stad is, sal ons daar sterwe. En as ons hier bly, sal ons sterwe. Kom dan nou en laat ons oorloop naar die laar van die Arameërs. As hulle ons laat lewe, dan bly ons lewe. En as hulle ons doodmaak, dan sterwe ons. En hulle het klaargemaak in die aandskemer om in die laar van die Amoreërs te gaan. Maar toe hulle aan die buitenkant van die laar van die Amoreërs kom, was daar niemand nie. Want die Heere het die leer van die Arameërs, een gedruis van waans en een gedruis van perde, een gedruis van een groot leermag laat hoor, zodat hulle die een vir die ander gesê het, kyk, die koning van Israel het die konings van die Hittite en die konings van die Egyptenaars teen ons gehier om ons te oorval. Daarom het hulle in die skemer klaargemaak en gevlug, maar hulle tente en hulle perde en esels en die laar soos dit was in die steek gelaat en hulle het vir hulle lewe gevlug. En toe daar die melaatse manne by die kant van die laar kom, het hulle een tent binnen gegaan en geëet en gedrink en daar silwer en goud en klere uitgeneem en dit gaan begrawe. Daarna het hulle teruggekom en een ander tent binnen gegaan en ook daaruit weggeneem en dit gaan begrawe. Toe sê hulle die een vir die ander, ons doen nie reg, hierdie dag is een dag van een goeie boodskap en ons bly stil. As ons vertoef tot die môre lig toe, dan sal ons skuldig staan. Kom dan nou, laat ons gaan en dit in die huis van die koning vertel. Wat een wonderlike en een kostbare gedeelte. Waar die Heere Israëlse vijande gebruik om Israël te sien. Dit wat teen hulle werk, tot hulle voordeel gebruik. Dit is die God wat ons dien. Die Heere is die een wat voorsien. En dit sal op plekke kom wat ons nooit eers verwag nie. Deur mense wat ons nie eerste sou gekies het nie. En sien die koning kom en hierdie vier melaatses het by die poort gesit. En hulle het gesê, ons moet 'n besluit neem. Ons moet of met die koning gaan praat, of ons kan dit vir onsself hou. Maar hulle het gesê, ons kan nie stil bly oor dit wat ons ontvang het nie. Ek sal nou 'n bietjie later met u oor dit gesels. Ons sien die koning van Israel toe die boodskap na hulle toe kom, toe het die koning in twyfel ingegaan, in ongeloof ingegaan. Ek moet vir u sê, dit is die slegste posisie wat jy kan ingaan. Is die slegste plek wat jy as persoon kan beland, is 'n plek waar jy twyfel en ongeloof in jou lewe het. Want gewoonlik, wanneer ongeloof daar is, kom die dood na vore. En jy kan myself jy eie afleiding maak. Hoekom het hier die koning getwyfel? Getwyfel het weens vir wie of weens wie dit kon vertel het, die melaatses, wat geklassificeer word as onrein, of die boodskap wat hulle oorgebring het, was vir hulle te goed. En sien, as jy nou verder in hierdie hoofstuk lees, het die koning gedink, as Israel nou inbeweeg in hierdie laar van die vijande, wag hulle in die veld om Israel aan te val, om Israel oor te neem. En sien, want Israel gaan deur 'n nood en hulle is baie swak. Ek moet vir jy sê, as ek 7 ure sonder kos moet gaan, gaan ek amper dood. Maar God voorsien. En sien, hier die melaatse manne moes 'n besluit neem
En hier die besluit wat hulle geneem het God geseën. Want hulle moes besluit, hulle omstandighede het hulle laat beweeg. Want as hulle na Israel toe gegaan het, sou daar vir hulle geen hoop gekom het nie. Daar was die familielede wat hulle kon help nie. Daar was nie die stads of die dorps mense wat hulle kon help nie. En hulle sê, as ons hier bly, as ek net hier sit, gaan ons ook sterf. Hulle sê, maar kom ons vat 'n kans. Ons gaan na die vijande toe. Miskien vind ons genade in hulle oë. En toe hulle begin stap, toe verander die Here iets. Sien, geloof soek aksie. Die Heer soek van ons bereidwilligheid, wanneer ons in die wil van God is, en ons is bezig om te beweeg, kan niks en niemand ons keer nie. Want die woord van die Heer sê, hy rig die voetstappe van die regverdige. In die besonders, as jy gaan lees in Johannes, as die sister my kan uithelp, en my wys waarom te lees, nie rarig nie, Johannes 21 vers 6 tot 7, waar Jesus die disciples geroep het, waar Jesus die disciples by mekaar gekry het, maar jy gaan nou sê, maar pastoor, hier is die einde van die hoofstuk, dis waar eintlik die hoofstuk amper eindig, hoe hulle gevind is, en hoe amper Jesus afgesluit het, is amper dieselfde story. Sien in Johannes 1, kom die Here na Johannes toe, ach, excuse, na Petrus toe, op die skip, en hulle het die hele aand gevang. En toe Jesus begin praat met Petrus, toe kom Petrus tot die besef. Die woord sê vir ons, en leer vir ons, en wys vir ons, dat Petrus sê, op u woord sal ons ons net en nou laat sak. Hulle was op die regte plek, dit was hulle werk gewees, as u nou Israel toe gaan, volgende jaar saam met pastoor Lou, sal u by hier die dorp aankom, was 'n handelsdorp gewees, dit is hoe hulle lewe gemaak het, so as wanneer Petrus praat en sê, hier is nie vis nie, was hy nie 'n slegte visserman gewees nie, maar hy sê, omdat u nou spreek, sal ek die nette laat sak, en toe hulle die nette opbring, was dit vir hulle te swaar, en hy moes ander roep en sê, kom help, die vangs is te groot. Maar daar gebeur ook iets met Petrus. Sy geestelike toestand kom na vore. Hy sê, Here, u is die Seun van God. Hy sê, en ek is 'n sondaar. Nou, u vra nou, wat het hier die gedeelte nou te doen. Sien, na Jesus gekruisig is, in die graf gelê het, het hulle weer teruggegaan na die vangs toe, het hulle weer teruggegaan om visse te vang. En Jesus kom in dieselfde manier, op hulle vlak, iets wat Petrus verstaan. Maar hierdie verskil is nou, wat nou gebeur met Jesus, teenoor Petrus is, dat Petrus 'n kans het, om versoening te kry by Jesus. Want as ons net paar hoofstukke voor dit lees, het Petrus Jesus verloon. Sien, sommige mense is gevind, en ander is ontdek. En hy vind Jesus as die opgestaande verlosser en saligmaker. En dit het hom laat beweeg. En dit het hom die passie, die drijf gegee, om die evangelie te gaan verkondig. Want hy was getuienis van dit wat met hom gebeur het. En hier die gedeelte soos wat hy lees, en so ook lees, Johannes die disipel wat Jesus lief gehad het, het gehoor dit is Jesus' stem. Maar Petrus het dadelijk oorgespring in daad. En toe hy op die strand kom, toe sien hy Jesus, al klaar gereed met 'n vis, ons voorsiener. Hy sê, Petrus, ek wil hê, jy moet nou gaan, en hier die boodskap gaan verkondig. En sien, hier die melaatse, hier die vier manne, het 'n besluit geneem, en gesê, kom ons beweeg. En toe hulle beweeg, toe het God hulle voetstappe verander, laat die vijand in 'n vrees
ingebeweeg het, laat die vijand alles gelos het en het aangegaan het. Maar wat mij aangeraak het, is in vers 9. En sien, as hier die vier melaatses net daar geblei het, en dit nooit gedeel het nie, was Israel nog in hulle nood. As hier die vier melaatses net stil geblei het, het hulle Israel geroof. Maar hulle sê, daar het 'n nuwe dag aangebreek. Nie net vir ons nie, maar ook vir hulle. Weens hulle omstandighede het hulle voortgegaan en dit gaan vertel en verkondig. Hulle is tipe evangeliste wat die goeie nuus oordra. En ek wil begin afsluit met 1 Korintiërs hoofstuk 13 vers 1 en vers 2 wat vir u baie bekend is. Al sou ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n lydende sibaal geword. Vers 2. En al sou ek die gawe van profesie hê en al die geheimenisse weet en al die kennis en al sou ek al die geloof hê sodat ek berge kon versit en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks gewees het nie. Ek moet vir jy sê, daar was groot karaktereienskappe in hierdie vier melaatse manne. Hulle kon nie eers na die stad toe gaan vir hulp nie, maar hulle het dit agter hulle gesit en gesê, ons gaan die goeie nuus oordra. Terwille van ons omstandighede onreinheid verklaar word, gaan ons met die koning deel en sê, kyk, God het voorsien. U ken die verhaal van Saggeus. Die slegste van die slegste was hy gewees. Die slegste mense het gesê, jy is sleg. En hy wil graag by die Here Jesus uitkom. En ek moet maak met hierdie gedagte klaar. Maar jy weet, hy was 'n kleine man gewees. En hy het 'n vye boom gesoek om by Jesus uit te kom. Die Here vertrou hierdie saligheidsboodskap aan ons. Sien, die wêreld daar buite wil graag net die eindresultaat hê, maar hulle wil nooit in die proses wees nie. Maar die Here het gesê, ek vat jou deur 'n proses om heiligmaking te streef, om na te streef, om te wees soos wat Jesus is. Maar as dit nie vir daai vye boom was nie, het hy nooit by Jesus uitgekom nie. Kom ons wees vir hierdie samelewing 'n vye boom. Vir 'n Saggeus wat stikkend is, wat 'n nood is om by Jesus uit te kom. Want toe hy die eerste disippels roep, die eerste disippels kry, toe kom hy met 'n man met die naam van Filippus. Hy sê, Filippus, ek ken jou. Ek het jou gesien onder die vye boom. Daar sit mense onder u bediening. 'N Filippus wat wag dat die Here hom roep. Daar sit mense in u bediening wat wag om ontdek te word. En ons kan nie nalat, laat ons bediening weerhou van die liggaam van Christus nie. Want daar is mense wat wag vir hierdie melaatses, vir hierdie mense wat die boodskap aanbring sê, daar is 'n nuwe dag vir jou aangebreek. Kom kyk, die vyand is weg. En Jesus Christus het dit gebring. Afsluit vir die tweede keer. Waar die woord met ons praat, maar die woord sê, wat sommige is gevind, ander is ontdek. Ons kan nie stil bly nie, maar ons het die liefde van Christus nodig om met ander te deel. En dit wat ons ontvang het, hierdie groot geskenk, wat God aan ons toevertrou het, moet ons gaan deel. Want sien, Dawid het iets in sy hart gehad om vir die Here te doen. En toe hy met die profeet Nathan praat daaroor, en u kan gaan lees in 2 Samuel hoofstuk 7, die hele gedeelte,
Toe sê die profeet, gaan doen dit wat in jou hart is. Die begeerte, gaan die vrywilligheid daad wat jy wil doen, gaan doen dit. En die oomblik toe David daar weg beweeg om die daad te gaan doen, toe begin God met David te spreek. Toe begin God met David te leer en sê, so moet jy bou. Maar hy het nie net met David gespreek nie, maar hy het ook met die profeet gespreek. U moet nie bekommerd wees nie, as daar mense onder u bediening is, God sal met u spreek en God sal met sy diensknegte spreek. Hy sê, maar wees jy net bereidwillig, gee jy net die tree en ek verander jou voetstap. En ek wil net tot daar praat. Kom ons sluit die oë. En ons het hierdie aand begin met 'n verwagting. Ons het hierdie aand begin en ervaar dat die Here hier is en hy is nog steeds hier en besig met ons harte. Maar u sit dalk hier in die banke en sê, Here, ek weet ek het 'n bediening. Maar daar is tyd vir my om nou op te staan. Dit is nou tyd vir my om te deel hierdie goeie nuus wat u my toe vertrou het. Want u alleen is die een wat beraam het en my geplaas het in die liggaam. So laat ek effektief kan funksioneer. Maar Here, daar is mense wat onder ons bediening wag. Daar is mense onder ons bediening wat ontdek wil word. Maar ons kan dit nie doen sonder u gees nie. Here, ons wil nog steeds vir hierdie wêreld en vir hierdie tyd van mense vertel, Jesus red nog steeds. En hy genees nog steeds en hy doop nog met sy gees. Maar Here, ons kan dit nie sonder u doen nie. Want ons is afhanklik van u. U kon 'n Gideon gebruik om die volk te lei. Hoeveel te meer wil u nie vandag ons gebruik nie? En as daar iemand is vanaand wat sê die woord het met my hart gespreek. Die Heilige Gees het met my hart gespreek. Wil ek vir u bid. Beginnende by my. Here, laat ek sal opstaan. En vra ek laat u net u hand sal opsteek. En sê Here, hier is ek. Gaan ek vra dat u hande opgaan, daar gaan hande op. Gaan dit nie uitrek nie. Want dis 'n saak tussen u en die Here. En Here, so bid ek vir een en elkeen wat nou gesê het, Here, ek is bereidwillig om u werke te doen. Ons vra dat u Gees met ons sal wees. U Gees vir ons wysheid en insig sal gee. Maar laat ons die potensiaal sal raak sien in 'n se gees wat verlore is. Laat ons die potensiaal sal raak sien in persone wat stikkend is. Here, want u liefde genees weer. U liefde red weer. U liefde bring hoop. En Here, so wil ons die evangelie versprei in hierdie tyd, in hierdie wêreld, is my gebed in Jesus se naam. Amen en amen.